Was my tyd, ek my tyd. As jy boer, dan is jy tyd. As jy pas, dan is jy spyt. As jy broer, wil jy gryp. Kom ons voel ons moere tyd, moere tyd en jy moet kyk. Ek is skeper as 'n bruid. Kap tyd van is my tyd. La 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 la. Ek respect vir Devious, ek respect vir Dimas. Dimas. En ek respect vir, shout out Devious, I respect you, maar RIP for you, no. But okay, I respect you, Devious. Caption with Mr. Z, chapter 3. Sy skep sy met Mr. Zep, sy kan my hashtag, sy kan my tag, like, comment, subscribe. En moenie vergeet om my notification te button smash op die boxie. En as ek is in die studio saam met Nafi, as hy 'n comment los of 'n tag, hy soek nog te betere. Ons is hier in die studios, eintlik sy regte naam is Nathan. Hy is 'n rapper. En vandag het hy vir ons sê wat doen hy hier en waaroor gaan hy eintlik regtig? Nathan, Nafi, sê gou vir die mense, wat is hy? Die eerste ding is, great om vir jou hier te sien, maar se kan man. Sien jy, man, ek weet die man het tyd en effort ingesit om hier te Baie, wees. baie, baie, So sê vir die man baie dankie, ja, vir man. Sien jy, man. So as mense eintlik wat wil weet waaroor gaan sy en waaroor gaan jou music, sien jy, man. Okay, van my kant af, waar gaan my music en so staan? Ek het so baie dinge om te sê, like, it's random, it's random. Like, way big het ek 'n number geluister van Lil Wayne. Lil Wayne. Ja, Lil Wayne, like, random, like, Random, as jy random. numbers na Maar eintlik ransom. Ransom. Ja, ek trek en so staan. Maar ek maak het random en so staan. Maar die rede hoekom ek praat van random en so staan, van ek het baie goed om te sê, like in my lyrics en so. Is al van my kant af. Okay, reg, ja. So waar het eintlik die ding eintlik regtig begin nou eintlik vir jou van music maak, by die skool, by die huis? Waar vandaan het dit eintlik nou regtig vir jou begin? Okay, en waar het dit met jou nou? Ek het in 'n huis groot geraak, 92 Queens Street, Ravensmead. Daar was music gewees in die huis en so staan. Ek praat nog van Biala hulle, staan, gospel music en so staan. En ek het altyd like music geluister soos in die colleges. Verstaan, Dr. Labura, like, ek het hulle music geluister. Nog like, one cream en so, verstaan. Even so, Hyperdelic. Ja, ek het sy music geluister en so staan, like, when the sun all that day, no matter what you're waiting for, the sun will shine someday. Ja, Dimas en Hype, ja, ek het daai music geluister en vir my was dit so like, as hulle kan doen, kan ek dan doen en dinge so, en ek het like pause play, pause play, pause play en ek het geskryf en so staan. En ek het ja, nee man, joh. Kom man, fuck it man, dinge sê, ek het nou weer 'n boek wat en so staan en ek gaan pause play, pause play, dinge sê en ek gaan skryf. Verstaan? Reg, ja. As wat ek kan doen het. Okay. So as anders Ja, en daar was so en daar was altyd music gewees. In die huis. In die huis was al, of wat nou gospel is, of wat nou R&B is en so staan. En ek was so jong gewees toen dat ek 'n album wou koop het. Ek het twee albums gekoop. Die album. Die album, het was Eminem gewees. CD album. Eminem se album gewees en dinge soos Tupac se album so like. En ek het daai het toe ons nog Pentium wat? Pentium 2, Pentium 3. Bro, reg. Ja, verstaan jy, maar. As jy die programs was nog swaar. Oh, swaar is my bro, verstaan. En ek het like post play, post play en ek het geskryf en so like ek het alle music geluister en so staan, Tupac, en ek was 'n fan van so 50 Cent so, verstaan jy, maar. Hy sê like en ek myself like ja, ek was op laerskool gewees, no? Op laerskool. Verstaan? Ek myself, joh. As hulle kan doen, hoe kan ek dit dan nie doen nie? Hoe kan ek 'n pen vat en ek kan 'n boek vat, ek kan ek my lyrics skryf op 'n boekie so So dan staan. doen nie, ja, reg. Ja. So as daar niks rappers wat jy kan sê in die Afrikaanse industrie wat vir jou motivate. Motivate. Ja. Wie, Dolly, so as ek praat van motivate nou, no? Ek praat van motivate. True, ja. Okay. Wie van my gemotiveerd het? Devious. Devious, Devious, ja. Ek respect vir Devious. Shout out Respect. to DVS. Shout out, Devious, I respect you, maar RIP for you, no? But okay, I respect you, Oh, DVS is vandag mee hier saam. Ja. Okay, ek respect vir hom, ek respect vir Devious, ek respect vir Dimas. Dimas. En ek respect vir Hyperdelic. Ek respect vir Hyperdelic. Shout out vir almal Shout die out, shout out, mense. shout out, shout out. Krappie, Krappie Cleavy. Staan, ek respect vir hulle almal, jongens. Is Waar ons like gebeef het way back en so en Bro, hy is eintlik waar en so mos staan eintlik- dinge se daar begin het en so Ja, like definitief. Ja, ek respect vir hulle almal. Ja, ons het dus 'n kakke aangegeet en so ons gebeef en so staan like, maar het was alles op my gewees en so, maar ek het nog nooit my bek gehou. As ek was van alles, verstaan. Maar ek respect hulle Hy almal. sê En so dit staan. lyrics hier so saam met ons verbring vandag. Way back en legend. Legend, Sien ja, jy man, legend, legend klink so. Het klink iets om te van om te onthou, 'n storie wat jy om te vertel of something. Jo, wacht wat jy aan legend is baas. Wat baas, dat is 'n solo. Kan jy vir ons 'n stukkie drop van legend of so? Wat Baas mense is wat jy Ja, dat doen. Okay. Ah. Julle is low class, handgranate gooi, laat die bombas, kyk mooi agter jou kinders, maak verseker jy jou styf vas. Waar was jy daai tyd gewees toe syp die wyn saam oomtas, op trap in 'n gevaarlike plek soek en ek die bontas. Vir my op die donkie, my nommer letters en contacts. Verloor kan ek nie gaan nie van ek maat saam met 'n kompas. Jou motsie het 'n lekker lyf, sonder jou is ek kakjas. Skool en my onderwyser op sy klas. Ja, rappers maak so baie foute. Hulle bly foute maak, like vir my, like so ek sien 'n bier is in die straat. Ja, hy stop, hy stop, hy stop. Ek like sy, ek like sy. En way back, sien sy, waar was die nou iets in die pasen of waar gaan die nou eintlik regtig oor? Dis nou, kyk jy, way back, ek het nou, hoe sê dat, ek het nou vanoggend opgestaan en Vat het vir jou soos terug. almal, soos almal like opstaan en so staan, soos almal like opstaan, Eerste like as dinge boring, gebed en wat. verstaan, en sy weet mos nou, as hy like once hy dop in jou glas het en so staan sy en sy drink het en so, dan sy sê ja, like, ja, sy kan nou numbers skryf en so like, True, ja. ek is perfect. Niemand is perfect nie. Verstaan? Vir my nou, away, vir my, wie sê, vir my is het kak so wat om skryf en so verstaan. Even my, soos Wendy, sy sou my dop, my moet sy my dop, like, wat doen sy nou weer, wat? Maar as ek skryf, lyrics skryf en so, like, ek kan hulle niks sê, jy verstaan. Want dis wat ek skryf het, wie sê, Slaat vir ons 'n stukkie, man. Okay, Wat is wag, wat ah, die mense beter okay, wag, understanding kry van. Okay, kyk jy, ek het niks beat daar was niks beat vir my gewees nie. Niks beats. Verstaan? Ek het dit sonder beat geskryf. Ek het net gevoel, skoon gesê, die naam is way back. Ja. Okay. Daar is hy, let's go. Is weer een beat, Nafi. Verstaan? We sê net Tony en Shout out, okay. Nafi. Ah, as ek begin, dan voel dit vir my ek het nie einde nie. Ek sukkel om die boks oop te maak wat ek toe gerep is. Terugkom moet sy kom soos 'n voël wat weet waar sy nes is. Ja! Kom, man. Het jy gehoor? Het jy geluister? Het jy geluister? Sê het weer, sê het weer, Ah, man. nou, Miskien ja, wat hulle wat het weer al willen gehoor. sê. Ja, weer willen sê. Ja, weer willen sê. As ek begin, dan voel dit vir my ek het nie 'n einde nie. Ek sukkel om die boks oop te maak wat toe gerep is. Terugkom moet sy kom soos 'n voël wat weet waar sy nes is. Dat is mooi sy kom. As ja, nice, stop wel. Wat is hy? Gaan aan, gaan aan. En hy is vanoggend wat hy nog geskryf het. Weet waar sy nes is? Hoi, weet waar sy nes is? Skryf vir my is maklik, die kak het ek al klaar gepractice. Oh ja, hoi. Klaar gepractice. Ek soek net my geld, man, die ellende is collectors. As jy maar, trolley, trolley, trolley. Wai, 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 wai. Music wat my diep tot ondergrond waar het possesses. Ja, ernstig. Gooi hom in 'n klip. Ek is 'n legend, noem my David. Baie van my broers hulle iemand die wat gestaan het. Jo. Ja, hy soek het terug hier te my wat sy gaan haal het. Ek try nog uit te figure wie reg vir my bepaal het. Het sê gehoor. Wie reg vir my bepaal het. En ek weet wel feit wie my bepaal het, maar ek bedoel, ja, bepaal het. Ja, elke dag mis ek my ma. Ek is wat ek het dra. Stryke blokke vang my van al kante af. Ek try maar net om sterk te wees. Nou iets is gemaak vir dis. Vriende kringe om my, ek ken dis van hulle hou van lieg. So musiek maak nie meer vriende nie, van hulle is toe ek 'n vriend. Ja, ek het my broers en hy toe, ek noem het Ravensmead. Wat sê? En kyk jy, en weet jy wat? Ja, wat nou sê nou, so nooit klaar nie. Way back aan met die shit. Dan en nou het hulle Daar kom like die numbers en name nee, so way way back. Anyway, almal het zas by die beats. Dan maar nie vir shit. Ons almal gaan dood in die streets. Die wat hulle lekker leed. Ek smokkel die turf, ek dobbel die thuis, die ja wat ek voor week het. Maar poes aan nou so my kry, want ek my altyd was siek, ek dek het en ek versteek het, just vir die beast. Oeh, ja, maar man nie vir. Ons almal gaan dood in die streets. Hier wat hulle lekker leed. Ek smokkel die turf, ek dobbel die thuis, die ja wat ek voor week het. Maar poes aan nou so my kry, want ek my altyd was siek, ek dek het en ek versteek het. Ah, julle is low class. Handgranaat. Maak musiek laat die bombas. Kyk, moord jou kinders. Maak musiek as jy styf vas. Maar wat sy altyd gewis toe sy ek wyn saam met oom Tas. Ken sy vir oom Tas? Hy is aan die bottel om Ken sy slaan. oom Tas? Ken sy oom Tas? Was wat? Ja, sa. Maar ja, no. Ah, maar ja, no, ja, no, ja, no. Ja, bly no. Maar kyk, ek sien dit 'n number gepost hier op YouTube.